Die tweede aspek wat ek wil hê ons moet weet van die Heilige Gees, wat ons moet vasmaak voordat ons te diep in hierdie reeks ingaan, wat ons vanoggend moet vasmaak, en dit is die Heilige Gees is die Parakletos. Ons het die Hebreëse woord gehad, nou het ons 'n Griekse woord. Hy is die Parakletos. Nou daai woord beteken 'n paar goed en Jesus sê in Johannes 14 vers 6, dis die woord wat hy daar gebruik. Hy sê ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander Onthou nou hoe dit werk is, as ek ophou lees, dan moet julle aangaan, en die woord sal op die bord wees, vir as julle gewonder het, dis nie moeilik nie, ek sal kom eens probeer het weer. Ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle een ander, stuur om vir ewig by julle te wees. Nou hierdie woord parakletos beteken 'n paar basiese goed, en ek sukkel met hierdie woord, want as ek nou 'n paar goed gaan sê, dan gaan ek nou goed herhaal wat ek hier gesê het, is dit okay met julle? So ek het besluit, weet jy wat, As jy dieselfde ding twee keer hoor, dan gaan jy dit net beter onthou, reg? So as ek iets nou sê en dan sê dit nou weer, dan is dit tot my en jou voordeel, ons gaan dit beter onthou. So kom ons doen dit net. Parakletos, kom ek herinner jou net. Eerste ding wat die Heilige Gees in enige iemand se lewe, Peer het dit vanoggend so mooi gesê, waar is Peer? Peer het vanoggend so mooi gesê, het gesê, die Heilige Gees is by almal van ons. Of jy gelowige is of nie gelowige is nie, irrelevant. Hy is by almal van ons, want die Heilige Gees is alomteenwoordig. Die verskil is net, as jy nog nie Jesus aangeneem het nie, is hy op jou skouer, en as jy Jesus aangeneem het, is hy in jou hart. Dit is oulik gesê, nie, om het denkbeeldig te verstaan. Want die Heilige Gees is besig om almal, in almal se harte te werk, en hulle te oortuig, en hulle te trek na die Here Jesus toe. En iewers, en ek weet vanoggend sit hier, mans en vrouens wat nog nie 'n oorgawe gemaak het nie. Ek weet, jy sit vanoggend hier en jy doen jou bes om net daai mooi gesig aan te sit, maar jy weet in jou hart, jy het nie die Heilige Gees in jou nie. Jy weet jy is nie 'n kind van die Here nie. En dis die eerste stap. Alles wat ek en jy rondom die Heilige Gees gaan bespreek in hierdie volgende 10 weke, gaan by jou verbygaan as jy nog nie die Here Jesus aangeneem het nie. Want wanneer jy die Here Jesus aanneem, dan kry jy die volheid van die Gees. Nou oké, okay, ek moes dit net weer sê. Wat beteken die parakletos? Wel, die parakletos is die voorspraak. En die voorspraak, en iewers moet jy nou nota maak, want daar's nie plek op jou raamwerk nie, maar die voorspraak gaan oor gebed. Sien, hier is die wonderlike ding. Ek weet baie van julle wat vanoggend hier sit, jy's bang om voor mense te bid, nee? Wie van julle was of is bang om voor mense te bid? Ok, jy is bang om jou hand ook op te steek, is ook ok, geen probleem, ons werk daarmee. Ok, so, baie van ons is bang om voor mense te bid. Maar hier is die ding, en as jy hierdie ding kan kop rondom die werking van die Gees, dan is dit 'n wonderlike bevryding. Ek hoef jou nie te beïndruk met my gebed nie. Ek hoef nie. Om die waarheid te sê, julle baie keer wanneer ek hoor mense bid, en ek bid, dan voel my gebed maar 'n bietjie, want my Afrikaans los baie keer veel te wense. Ok? En, dis lekker om my kinders te hoor bid, hulle praat mos mengels. Ok? So hulle bid en dan gooi hulle Engelse woorde, dan sal Tanya vir hulle sê, hoorie, wil jy nie net 'n taal kies nie, asseblief. Maar, hier is die ding, jy hoef niemand te beïndruk met jou gebede nie. Om die waarheid te sê, jy hoef nie te probeer om God te beïndruk met jou gebede nie. Jy het die parakletos. Dis die voorspraak. Dit beteken, al wat ek en jy nodig het wanneer dit kom by ons gebed, is 'n eerlike hart. Sê gou vir die ou langs aan 'n eerlike hart. Dis al wat jy nodig het. Jy het nie mooi woorde nodig nie, jy het nie regte woorde nodig nie. Jy het net 'n eerlike hart nodig en jy het jou mond nodig om oop te maak en jou hart uit te stort vir die Here. Want die Heilige Gees is jou voorspraak. Romeine sê dit so mooi en ek sê dit in kindertaal. Die Heilige Gees vat my en jou verwronge gebed wat ek en jou op die beste van die dag, wie van julle het al gebid en gesê, Here, ek weet rarig nie nou wat om te bid nie. En julle storie gehoor van die meisie wat weggeraak het in die woud. Ok, kom ek vertel julle die storie van die meisie wat weggeraak het. 6-jarige meisie se raak weg in die woud. Die plaasboere, almal is verskriklik verbouderd. Hulle honde en perde en almal, hulle gaan soek die dogtertjie. Volgende oggend, 2 uur, toe kry hulle die dogtertjie, die boer. En hy kom op haar af, 'n boer, en hy sien, sy kniel by 'n houtstomp en sy bid. En toe hy nader kom, toe hoor hy sy bid, A, B, C, D, E. Maar hy is so blou om die dogtertjie te kry, hy gryp aan, hy sê, hoorie, ek is so blou, ons het jou, en vat haar terug na hulle ma toe. Maar toe hy nou terug is by die huis, toe pla hierdie storie om nou geweldig. Wat se kerk is hierdie mense by dit, sy so snaaks bid. En die volgende aand, toe wil hy net gaan inloer by sy vriend, en hy wil net hoor, hoe gaan het met die dogtertjie, en toe hy al sien, toe sê, hoorie, verduidelik net vir my, hoekom het jy so gebid? Sê oom, ek het nie geweet hoe om te bid nie, toe dog ek gaan al die letters net vir die Here gee, dat hy myself die gebed opmaak. Nou hier is die ding,
al weet jy nie hoe om te bid nie, kom net op jou knieën en begin, begin net, maak het jou hart oop, begin, word een bidder, gebruik elke geleentheid om te bid, die Heilige Gees is jou voorspraak, wanneer jy nie weet hoe om te bid nie, jou gebed kom perfect by die Vader uit. Amen. Ok, so, hy is eerstens jou voorspraak, nog een ding, hy is nie net jou voorspraak nie, maar hy is ook jou inspraak, en wat hy doen is, wanneer ek en jy bid, en wanneer ek en jy oop is vir sy werking, oop is vir sy leiding, dan kom die Heilige Gees, en hy praat in my in jou harte in, en enige gelovige, wat, as jy vanoggend een gelovige is, dan sê jy, ek weet waarvan jy praat, ek weet, die Heilige Gees het vir my gesê, ek het iets gedoen, en ek het geweet, ek doe nou die verkeerde ding, en ek het of aangegaan, wat gewoonlik die reël is, of ek het nie aangegaan nie, ek het geluister. Wie van julle het al dit beleef? Jy weet, hier is die Here wat met jou praat. Dis die Heilige Gees. Hy geef jou inspraak, hy sê vir jou, hoor, hier is die verkeerde pad. Jy moet op 'n ander pad wees. Hy is ook die trooster, wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan, wat ook al jou moeilike tyd is, wanneer jy deur 'n krisis gaan, wanneer jy verlate voel, en jy voel heeltemal alleen, dan is die Heilige Gees daar, om jou op te tel. Hy is ook ons advokaat. Hy is ook ons advokaat, wanneer, hier is een paar prokureurs in ons gemeentes, wanneer jy in ons gemeente, wanneer jy voor die regstoel verskyn, wat het Satan gedoen met Job? Hy het Job gaan aankla by God. Onthou julle daai? Hy het Job gaan aankla by die Here. Ja, my Here, hy dien nie net omdat, en dan gee hy al hierdie ander goeders. En ek en jy het iemand wat vir ons intree ook, en die Heilige Gees is ook. Dis wat die Parakletos beteken.